Ons is bezig met die derde reeks in hierdie jaar. En my julle oogmerk nog altijd, is ek vir julle toerus, ek vir julle toerus, dat jy toegerus sal wees, as die tawe tye kom, dat jy weet wat om te doen. Dat as die strijd van hierdie wereld kom, dat jy daar waar jy is, want het is lekker as hy tussen gelowiges is, nee, het is makkelijk om hierdie te dien hier. Het is lekker om een glimlag op te sit en lekker saam te sing. Maar die lewe word nie hier geleef nie. Is dit waar? Die lewe word nie hier geleef nie. As het net so makkelijk was altyd. Maar het is morgenoggend as jy opstaan. Dan voel jy nog bietjie gecharge hier binnenkant. En betekent is dit as jy die eerste taxi gesien het. Dan het jy dit geloos. Tykker is dit as jy die baas gesien het. Dan denk jy, oh, hier is ek weer. Tykker is dit as jy daar eerste kliënt sien. En ek wil jy toerus, dat daar waar jy is, daar waar die lewe geleef word, daar in die valleie van die wereld, dat jy daar weet wat het is en wat jy moet doen daar. Ons eerste reeks het ons gedoen van die extra handbreedte wat ons nodig het. Ek wil hê jy moet weet dat God is altyd hier met jou. Maak nie saak waar jy gaan nie. Maak nie saak hoe alleen jy voel daar waar jy is nie. God is met jou. God is met jou. En in die tweede reeks het ons gedoen het, het ons gevra wat kost dit? Wat kost dit? Dus het een reeks te doen oor sukses. God wil hê, jy moet sukses hê. En ek probeer jou in die reeks te toerus. En die reeks waarmee ons nou bezig het is, dat jou spraak sal jou verraai. Hoe jy praat, dit sal jou verraai. Wie jy is, waar jy vandaan kom, wat jy doen. En ek wil hê dat daar waar jy die lewe leef in die vallei, dat jy weet wat is dit om te doen, wat jy daar sal weet wat om te doen, die toegerus sal wees. En daarom vraag vir jy, ons het nou die twee reeks al afgehandel, maar ek vraag vir jy, kry daar die reekse en luister het oor en oor. Maak het deel van jou hart. Kry vir jou iewers dat jy dit op 'n memory stick sit, of jy dit op jou foon sit, en wanneer jy werk toe ry, en wanneer jy klaar maak in die oggende, en wanneer jy voordat jy gaan slaap, dit is wat ek in die reet wat doen, en baie mense sê dat, haai, was nou 2 weke terug, wat iemand verreed was sê, sy sê, haai, gaan jy ook deur stryd? Ons allemaal gaan deur stryd. Is dit waar? Gaan jy deur stryd? Maar die ding is, ons moet nie ons gesigte aansit van, hoor so, kyk vir my, ek gaan deur stryd nie. Die Here wil hê dat ons moet blymoedig wees. Dat ons gesigte moet was, en dat ons hierdie blymoedige volk moet wees. Al gaan jy deur stryd. So, ek wil hê dat jy deel van jou hart moet maak. Ek het luister hierdie week, ons luister na tientalle boodskappe en preke, om ons gees te bou, omdat die Here input in ons sal lewe sal hê. En ek gaan 'n bietjie daarby uitkom gedurende die preek, maar ons is besig, ekskuus, Cassie net laat ons daar so bo net, dat ek daar bo hê. Ons is besig met die vierde aflevering van hierdie week. En ons kerntekst wat ons gebruik, vind ons in Matteus 26. Matteus 26 vers 73. Dit is waar Petrus is, Jesus het vir hom gesê, voordat die haan kraai, gaan jy my verseker 3 keer verloon. En op hierdie stadium het Petrus al 2 keer Jesus verloon, waar hy vir mense gesê het, ek ken hom nie. En Jesus staan hulle rondom 'n vuur, en een van die ouens sê vir hom, hy sê, waarlik,
moenie nie dink jy kan dit vir ons wegstik nie. Waarlik, jy is ook een van hulle. Want wat? Wat is dit wat jou bekend maak? Wat is dit wat jou verraai? Jou spraak. Ons is so bly. Daar sê hy. Oh, jy is nie wie daar, jy is nie wie hier nie. Dis lekker. Daar in die Peanut Gallery, baie welkom daar achter. Jou spraak gaan jou bekend maak. Dit wie jy is, is dit wat jou bekend gaan maak. En wat jou gaan verraai. En ons wil hê dat in hierdie reeks, dat na hierdie reeks, dat jy sal, jou taal sal verander, hoe jy praat, hoe jy omstandighede benader, dat jy dit totaal en al anders sal doen, dat die klem op dit wat met jou gebeur, dat jou klem recht sal val. En dan saam met dit is ons ander kerntekstvers in Rigters 12, Rigters 12 vers 6, waar hulle vir die mense gevra het, hulle sê vir hom, sê bykie vir ons Shibboleth. Soos wat mense in die land ingekom het, hulle wou bykie die mense suiwer oor die wat werkelijk die Here ken en die wat werkelijk van Joodse afkomst is, dat hulle gesif sal word en dan vra hulle vir hulle, sê bykie vir ons Shibboleth. Maar as hy sê Shibboleth, en nie ach gee, dat hy dit recht uitspreek nie, dat hy nie die klem recht sal het val nie, wat het met die persoon gebeur, wat hulle toegelaat het, dat hulle die klem nie recht val nie, hulle het hulle doodgemaak, dink jy dit is een bykie ekstreem, ek dink dit is verskrikkelijk, maar dit is hoe hulle gesuiver het, want, ons gaan kyk bykie wat beteken die woord die Shibboleth, beteken een stroom van levende water. Maar as jy toelaat dat die klem op die woord nie recht val nie, en jy sê Shibboleth, dan die betekenis van die woord, beteken dat daar sal een swaar las op jou kom. Dit is die swaar arbeid van toe hulle in Egypte was, daar die swaar moeilike arbeid wat die Egyptenaar op hulle afgedwing het, dat hulle in slavernij was. Dit is daar die, dit is wat die woord beteken. Dit is slavernij. En ons wil in hierdie reeks wil ons vir u sê, dat as jy nie gaan toelaat, dat jou spraak anders gaan wees nie, gaan dit dalk wees, dat as gevolg van hoe jy praat, hoe jy die klem laat val op omstandighede, gaan maak dat jy een swaar las op jou sal hê. Dat het sal wees asof jy in slavernij is. Maar as jy die klem recht laat val, sal daar strome van levende water uit jou binneste uitvloei. En ons het gesien in hierdie reeks, dat dood en lewe lê in die mag van die tong. Dat jy is die een wat die tafel van jou lewe dek. En jy sal die vrug daarvan eet. Dood en lewe, en ons het ook gesê, dat jy is nie net een product van jou omstandigheid nie, ja, omstandighede tref ons allemaal, maar het is asof die een uitstyg uit omstandighede uit, en die ander ene laat toe dat daar die omstandighede om onder kry. Daar is baie voels, as daar sterk winde begin waai, dan gaan soek hulle skuiling. Maar daar sekere voels, dat as die stormwinde aankom, dan sprei hulle vlerke, want hulle gebruik daar die sterk winde, om na hoër hoogtes toe te gaan. Die vraag is, dit wat met jou gebeur, die omstandighede waardeur jy gaan, maak dit dat jy onder een klip wil gaan inkruip, of maak dit dat jy sal uit, dat jy hierdie omstandigheid sal gebruik, dat jy sal uitstyg bo omstandighede. Hoe jy praat, gaan maak dat jy hierdie omstandigheid wat jou tref, hoe jy dit hanteer en hoe jy daar praat, gaan maak dat dit, of dit gaan een las op jou wees, of dit gaan vir jou een levende stroom word, dat jy net sterker en sterker uit sal kom. In Matteus 12 vers 34,
lees ek hierdie. Hy sê, waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. So die ding is net, as omstandighede jou tref, en jou woorde is nie reg nie, waar is die oorsprong van die probleem? Huh? Volgens die tekstvers. As jy nie reg praat nie, waar is die oorsprong van jou probleem? Dit lê in jou hart. Dit lê in jou hart. En die ding is, as ons, ons moet nou kyk, hoe gaan ons hart reg kry? Want as ons, as omstandighede ons tref, negatieve omstandighede ons tref, en het kom na ons toe, en verseker het gaan kom, ons as Christen is nie gevrywaar van negatieve omstandighede nie. Maar as ons kom en ons sê, en ons praat die omstandigheid, ons het woensdag aan toe ons besig was met ons woordskool, toe sê ons, dat God het nog nooit gepraat wat is nie. God praat van wat hy wil hê. Is dit waar? En, want Genesis 1 praat van God het die hemel en aarde gemaak en alles daarin, en dan Genesis 1 vers 2 sê dit dat alles was woes en leeg. En die eerste woorde wat God praat is nie, hy beskryf wat is nie. Want anders is hy gesê, dit is so die mekaar, werk net nie reg nie, en dit is woes en leeg. God praat nie wat is nie. God praat van wat hy wil hê. En die woorde wat uit sy mond uitgekom het was, laat daar lig wees. So hy skep wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. En dit is wat God wil hê. Hy het ons gemaakt in sy beeld en sy gelykenis. En hy wil hê dat ons moet skep met ons woorde, soos wat hy dit doen. En hoe verkeer is dit nie, dat as ons monde oopmaak, dan praat ons wat is. As ons bid, dan praat ons wat is. En dan gaan ons naar die Here toe sê, Here, kyk hoe lyk my omstandighede. My kar het gebreek. En soos wat jy deur die hele lys gaan, remind jy jouself, en jy bid jouself in 'n depressie in. Gebeur dit met jou ook? Huh? Dat kan jy verkeerd bid? Ja, jy kan verkeerd bid. Maar die Here sê, nee, ek wil nie, jy moet jou fokus plaas op jou omstandighede nie. Plaas jou fokus op my en dit wat ek wil hê vir jou lewe. En dan sê God, ek wil hê jy moet skep. Nie praat dit wat jy sien en hoe jou omstandighede sien, maar praat dit wat jy wil hê. Roep die dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Maar ons praat verkeerd, want ons hart is nie reg nie. Ons hart is nie reg nie. Want dit is die oorspronge van die hart. Dit is wat ons moet beskerm. Dit is wat ons moet praat. Want dit wat in ons hart is, dit loop ons mond van oor. Hey. As jy om die braaivleis vier, ek praat baie keer oor dit, want dit is waar jy achterkom wie mense is, en dit wat baie in hulle harte is, en dit wat hulle baie oor dink, want mense praat dit wat hulle baie dink. Is dit waar? Ja. En dit wat jy baie oor dink, is dit wat baie vars en niet in jou gedagtes is. Kom ek gee 'n voorbeeld. Onthou, dit wat alles wat jy skep in jou gedagtes, is nie altyd iets wat waar is nie, ne? Ek onthou, toe ons jonger was, dan kyk ons bietjie na een print wat een mens bang maak. Kyk julle ook na sulke prente. Ha? Ons het daai tyd dit gedoen. Moet nie dit mee doen nie, hoor. Maar ek onthou, daai tyd dan kyk ons, jy weet, een print wat so bietjie spookerig is, en dan sê ek, dan op een stadium, dan voel jy moet nou net gauw toilet toe gaan. Hoor? En dan poos jy om, en dan moet jy in die gang af. He? Ek onthou die een keer, weet jy, ek loop in die gang af,
maar jij voelt dat hij achter jou. Jullie het al gevoel, jouw haren staan zo recht op. Maar die laatste stukje kan je niet meer nie, want het raakt zo overwhelming. Dit is zo een werkelijkheid in jou gedachten. Ik onthoud die een keer, wat het zo is dat ik niet. Hardloop ek tot by die schakelaar net om die lucht aan te zetten. Het jy al so jy weet, jy maak jezelf so bang, want jy skree eindelijk dit. En jy sit aan. En jy kyk rondom jou, en jy sê, ek seker af van hy was daar gewees. En ek het gevoel hier. Wat maak dat een mens so in jou hart, en so in jou gedagtes, dinge skep dat, dit is nie regtig daar nie, maar het voel vir jou, dit is so een ontzaglike werkelijkheid. Hy moet kyk, hoe, want ons wil begin praat oor, hoe kry jou hart reg? Want as jy jou hart reg kry, jy sit al volgend hier en jy sê, ja, ek wil begin reg praat, ek wil begin positief praat, ek wil begin praat wat Godse woord sê, ek wil begin skep die dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan, maar die ding is, jy moet kom op 'n plek waar jy jou hart reg kry. En hoe kry jy jou hart reg? Deur al hoe meer, hoekom het ek daai aand so gevoel? So bang gevoel. Want ek het die input wat ek in my lewe gesit het, het gemaakt dat ek so voel. So my hart was ontsteld, en my hart was bang, en as gevolg van dit, het dit naar buiten toe gekom. So die manier wat jy jou hart recht kry, is door die input in jou leven recht te kry. Is dit waar? Kan ons dit so sê? Want dit wat jy vandag in jou hart het, is dit wat jy toegelaat het, wat ingekom het door jou sintuie. Dit wat jy gehoor het, en dit wat jy na gekyk het. En alles wat jy vandag glo, want geloof kom uit die hart uit. Kan ons dit eens kry? Geloof kom uit die hart uit. En alles wat jy vandag glo, het jy iewers gehoor. Is dit waar? Alles wat jy vrees, alles wat in jou hart is, het jy iewers gehoor. Of jy iewers gesien. En ons moet begin agterkom, waar is dit? Wat maak dat my hart nie reg is nie? Na wat luister jy? Na wat kyk jy? En as jy gaan kyk na wat, wanneer jy kyk en wanneer jy luister, as dit meer is, as wat die input is van Godse woord, dan is dit so, dat hierdie overwhelming gaan wees. Ja, ek lees Bybel, ja, ek bid, gaan kyk met dit, ten opzichte van hoeveel tyd jy daaraan spandeer, en dan gaan kyk jy hoeveel tyd spandeer jy aan die aller goeders, wat teen dit werk. Dan moet jy verstaan, hoekom ons hart op hierdie stadium nie so reg is, as wat het moet wees. Paulus het hierdie ding geweet, en hy praat en hy skryf in Romeine 12 vers 2, hy sê, do not be conformed to this world. Want onthou, dit wat ons hoor, en dit wat ons vrees, en dit wat ons harte aangaan, het jy iewers gehoor, rondom die braaivleisvuur, of op die radio, iewers het jy gehoor, mense, daar is nie hoop in Suid-Afrika nie, mense, hierdie dinge, dit gaan nie werk nie, die ekonomie is baie sleg, jy gaan nie goeie besigheid doen nie, en al die dinge het 'n invloed op my en jou lewens. En daarom sê Paulus, do not be conformed to this world, but be transformed. Jy moet omgedraai word, jy moet verander word. Hoe word jy verander? You must be transformed and progressively changed as you mature spiritually by the renewing of your mind. Hierdie mind is jou gedagtes. Want dit wat jy gedagtes bedink, is dit wat in jou gees omgaan. Is dit waar? En hoe gaan jy jou gedagtes in lyn kry met wat Godse woord sê? Kom jy ook op 'n plek waar op 'n tydjie net, daar is iets wat in jou gedagtes maal en maal en maal, en jy weet nie om dit uit dit uit te kom nie. Gebeur dit op 'n tydjie, daar was nou tye in hierdie afgelope tyd,
terwijl ons nou, ons het die huis hier langs van gekry, ja, dan moet baie dinge gebeur, dat is baie plannen wat ons moet maak, ons moet baie dinge hierdie kant toe, daai kant toe, hoe gaan ons het doen, wat gaan ons doen, wat is die thema, wat, hoe gaan ons bou en breek, en al die goed, dan leek in die oggende wakker, dan bid ek, en dan kom ek achter, Jezus, ek het al een uur lang net geleen, het maal in my kop, en ek sê, hey, ek het nodig om te slaap, want morgen is een vol dag, het jy ook so wat jy wakker lê in die aande en goed is maal in jou kop, maar hoe kry jy dit in lyn, want baie keer het ons daai negatieve gedagtes, wat die vyand in ons levens plaas en het maal in jou kop, hoe kry jy dit in lyn met Godse woord? Julle weet? Of hoe doen julle dit? Is iemand wat vir my een antwoord het op dit? Oké, okay, hoe doen jy dit? Jy vat die woord in, ok, maar, en dan gaan lê jy, en dan, wat begin dan maal? Is het, vast het, ok, alright, so, kom ek gaan vir julle gauw wys, hoe kan jy jou gedagtes in een oomblik net laat stop? Nee. Ek wil hee my nou in jou gedagtes, in jou gedagtes, tel nou vir my van 0 tot 10. Is dit reg? In jou gedagte tel jy vir my van 0 tot 10. Is dit reg? En jy begin, ok, begin. Jy sê blou bulle. Sê? Ok, wat met jou gedagtes gebeur? Wat met jou tel gebeur? Ha? Dit het gestop. As jy beheer wil neem oor jou gedagte wereld, moet jy begin praat. So die sleutel daarin, om jou gedagtes, en dit wat maal binnenkant jou, dit om jou mind te renew, die enigste manier wat jy die ding kan herprogrammeer, is dat jy moet begin praat. Maar die ding is, wat moet jy praat? Wat moet jy praat? God wil hê dat ons met ons geloof hier binnenkant bou. En dit wil ek, die volgende woord wat ek wil opzet, is in Romeine 10 vers 17. Hy sê, geloof komt dus uit die gehoor. En gehoor dier die woord van God. Nee, so jy wil jou geloof bou, jy wil hê dat hierdie gedagtes wat in jou binnenste maal, moet nie negatieve gedagtes wees nie, dit moet positieve gedagtes wees. So die manier wat jy jou hart kan reprogram, dat jou hart reg is, is deur om doelbewus jou mond oop te maak en reg te praat. So as jy nou weer in 'n omstandigheid is wat jy het, en elke van ons het een manier of het iets waaroor jy top in hierdie tyd waarin ons nou is. Nou, een bekommernis wat jy het. Ek wil hê, jy moet daai bekommernis van jou vat. Nou, en dan gaan doen jy een Bybelstudie oor dit. Jy gaan doen, jy vat jou konkordansie, of jy vat Google, en jy tik dit in, of jy vat jou, een van jou Bible apps, en jy tik die woord in, sê nou, jou probleem is oor geneesing. Ek wil gesond wees in my lichaam, maar hierdie dinge maal heel tyd in my kop. Gaan doen een Bybelstudie, en gaan kyk, wat sê Godse woord oor dit? Want ons het gehoor, hoor jy siek, en jy hoor wat die dokter sê, en al die dinge is dit wat in jou gedagtes maal. Maar jy moet dit vervang met wat sê Godse woord. Nie wat die wereld sê nie, maar wat God sê oor daardie omstandigheid. En dan gaan doen jy Bybelstudie, en jy kry vir jou tekstverse oor dit. 10, 20 tekstverse. En jy skryf dit op 'n bladsy neer, en jy hou dit by jou. Dat as jy in die aande wakker word, en jy hierdie gedagtes, jy kom achter hierdie gedagtes maal in jou, dan sê jy, hey, die enigste manier wat ek het stop, is deur te praat. En dan vat jy daar die stuk papier, en sê, Here, die dokter het dit en dit en dit gesê, Google het dit en dit en dit oor my gesê, Here, maar jou woord, en jy doen het hardop, jy gaan in 'n ander kamer, in 'n ander vertrek in, want geloof kom deur, die gehoor,
want jy moet jouself hoor praat. Jy kan nie net saggies lees nie, jy wil iets verander in die geesteswereld. En die enigste manier wat jy dit doen, God sê, of God het nie in die begin gedink, laat daar lig wees en toe was daar lig nie. Hy het gepraat. En as hy dit spreek, dan gaan sy woorde uit, en het sal nie ledig terugkeer nie, en het sal bereik die doel waartoe dit gestuur word. En daarom sê God, ek wil hê jy moet my woord op jou lippe neem. Hy sê, jy wat my herinner aan my beloftes, moet nooit stil wees nie. Moet nooit stil wees nie. Doen dit oor en oor en aanhoudend. En dan vat jy dit, en jy vat die woord en sê, Here, jou woord sê, en jy kan dit, mam, jy weet, as jy nou by die werk is en jy het die oop plan, dan gee jy dit mompel, dat jy jouself net hoor, maar program jouself. En sê, Here, die woord sê, dat dier die wonde is daar van my geneesing. Jy het gesê, jy sal my genees van al my siektes. En jy vat die woord en jy praat dit oor en oor. En dan sit jy die papiertjie weg en jy gaan. En dan is die gedagtes weer opkom van wat die dokter sê en ek is bekommerd oor hierdie ding. Of oor my finansies, of oor daardie persoon, my geliefde wat dalk nie die Here ken nie, of bietjie op 'n ander, op 'n verkeerde pad is, dan proklameer jy God se woord oor hulle af. Moenie bekommerd wees nie, want dieselfde hoeveelheid energie wat die bekommernis maak, is dieselfde energie wat jy kan insit in om die woord reg te praat. En so kry jy jou hart reg. Daarom sê God, bewaar jou hart bo alle dinge. Hoekom? Sê? Ken jy die woord? Bewaar jou hart bo alle dinge, want daaruit vloei die oorspronge van die lewe. Mense, ons moet begin om God se woord te verstaan en God se woord in ons hart kry. Ja, as jy jou hart bewaar, jy hoor wat die dokter sê, of jy hoor wat die ekonomie sê, jy weet, Dawie Rood sê weer, ons gaan weer in 'n baie slegte tyd in, en jy hoor dit, en as jy nie jou hart bewaar nie, jy maak het nie toe, dat daar die negatieve woord hier binnenkant kom nie, ja, dan sal die oorsprong van die lewe, dit waarin God leef, dat jy bewaar Godse woord in jou hart, dan sal jy, wanneer die negatieve omstandighede kom, dat vanuit jou hart uit, sal daar lewe vloei, 'n stroom van lewende water sal uit hom uitkom, 'n shibboleth sal uit hom uitvloei, maar as jy nie jou hart bewaar nie, en jy hoor wat hierdie ou sê, en jy hoor wat daai ou sê, en jy laat toe dat die negativiteit in jou hart inkom, dan jy sien jou spraak begin verander, jy begin praat, een sibboleth, en dan begin dit kom, dat daar een swaar las op jou kom, want jy dek die tafel van jou eie lewe, jy dek die tafel, kom ons as gemeente, kom en ons bewaar ons harte, ons is dalk op 'n plek waar ons toegelaat het, dat dinge negatief in ons hart in gekom het, en dit is natuurlik, dit is menslik, maar die enigste manier om het weer te doen, is toe te laat, dat Godse woord sal inkom, en dat ons weer Godse woord sal bewaar in ons hart. Geloof kom deur die woord. Kom, ek geef julle gauw een voorbeeld, en dan sluit ons af met hierdie. In Genesis 17 vers 5, God het vir Abram was eers, mos Abram se naam, ok, en God kom en hy sê, hy het vir hom 'n belofte gegee, dat ek gaan vir jou 'n nageslag gee, en intussen het Abram, het hy en sy vrou, hulle het so gesukkel om kinders te hê, en sê, Here, hoe is dit moontlik, ek weet nie, hoe gaan dit wees nie,
ek weet nie meer wat om te doen nie, en dit was nou jare later, en toe maak hy sy eie plan, en sy vrou sê, hoorie so, want hy was gebruik daai tyd, ek kan die kinders sê nie so, jy moet saam met die slavin slaap, en hy kry toe een kind, en dit was Ishmael, God sê, dis nie my plan vir jou nie, dis nie my plan nie, moet nie jou eie planne maak nie, ek het vir jou belofte gegee, maar jou praat is nie reg nie, en God sê vir jou, oké, okay, ek sê nou vir jou, en die tyd is nabij, en dat het moet kom, dat jou nageslag hier moet wees, maar, daarom sal hulle jou nie meer noem Abraham nie, ek gaan toelaat dat as die mense jou roep, dat hulle nie meer gaan roep op die ou naam nie, ek gaan jou naam verander, jou naam sal nou wees Abraham, want ek maak jou een vader van menige nasies, want Abraham beteken die vader van menigtes. So God sê, weet jy wat gaan ek doen, sodat hierdie belofte in jou werklikheid kan word? Ek gaan jou taal verander, ek gaan jou spreek verander. En God sê vir hom, as jy jouself voorstel, hi, my naam is Koos, my naam is Abraham, vader van menigtes. Sê, wow, jy is een ou man al, jy het seker een baie groot nasie al. Ek het nog nie een kind nie. Hoe kom dit? Dit kom dan eers oor een nie. Maar God sê, Abraham, ek gaan jou taal verander, ek gaan jou spreek verander, dat jy roep die dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Abraham, hoe kan jy jou naam nou dit noem? Jy het dan eers een kind nie, man. God sê, vir die belofte om waar te word in jou leven, gaan ek toelaat dat jou spraak verander. En elke keer as mense jou roep, Abraham, dan gaan jy omkyk, want jy is die vader van een menigte. God wil hê dat ons met ons taal, ons spraak verander. Die mense gaan ook na jou kyk en hulle gaan vir jou lag en sê, wat? Jy praat hoe? Die bulle gaan die super 14 wen, wat? Hè? En hoe meer jy praat, hoe meer jy dit praat, hoe meer hoor jy wat jy sê, en dit is wat geloof opbou. Weet jy, die huis hier langs aan, elke keer as ek een geleentheid kry, of die mense dit wil hoor of nie, sê, kom, ek wil vir jou wys, hoe lyk die huis, kom, ek wil vir jou wys, hier is die planne, maar nie kyk, hoe lyk die huis nou nie, maar kyk, hier is die planne, ons gaan hierdie afbreek, ons gaan daai maak, ons gaan hierdie so maak, ons gaan daai so maak, en ons gaan hierdie so maak, en die ou wil dit ook nie hoor nie, en ek verduidelik hom op die plan, jy weet, betek, ons verstaan nie een plan nie, en dan, hy kyk net, maar ek wil dit praat, want hoe meer jy dit praat, hoe meer word het vir my een werkelijkheid, en hoe meer word my geloof gebou, en sê, ja, hierdie gaan vir ons kos, maar weet jy, God is ons bron, hierdie gemeente het baie, baie saad in die grond, en ons vertrou dat die Heere vir ons goddelik en bonatuurlik sal voorsien. Dankie, sister. Ons het van die begin af gesê, ons sal nooit hierdie kans sal gebruik om geld te vra nie. En ek sal vir jou sê, ons sal nooit vir jou geld vra nie. Ons as gemeente, as ons iets wil hê, dan saai ons. Dis 'n goddelike beginsel. Dis 'n goddelike beginsel. En baie, baie van ons mense, sit vanoggend hier, en jy wag vir die belofte om in te kom. Soos Abraham, hy wag vir die belofte om in te kom. Wanneer is dit? Maar die vraag is net, hoeveel saad het jy in die grond? Vir jou belofte, hoeveel saad het jy in die grond? Het jy al jou taal verander? En as ek praat van saad, praat ek nie noodwendig van geld nie. Abraham, hoe het jy gesaai dat jy jou nasies gekry het? Ek het gepraat, my saad, elke keer as ek praat dit wat nie is nie, asof het is, is het saad wat ingesaai word in die geesteswereld. Ek is Abraham, ek is een vader van menigtes. Ek dink in die begin het hy gesê, ek is Abraham.
want hy het self nie geglo nie. En baie keer moet ons kom dat ons met ons taal verander. In die begin gaan jy dit ook nie glo nie. Hoe meer jy dit praat, hoe meer jy dit hoor wat jy sê, hoe meer gaan jou taal verander en hoe meer gaan jy begin glo dit wat jy sê. En hoe meer gaan jy met baldes sê, ek is Abraham. Hoeveel kinders het jy? Ek het nog nie, maar weet jy wat? Ek het 'n groot vertroue in God. Want ek glo dit wat ek sê. Want ek het dit genoeg gesê. Wat moet jy meer sê? Wat moet jy meer praat? Hy staat in die grond. Hy staat in die grond. En nou wil ek jou, en nou sluit ek af met hierdie ene. In Lukas 1 vers 18. Dit is toe die Here die belofte gegee dat Johannes gebore sal word. En hier is Sagaria en Elisabeth. Hulle het verlang nie kinders gehad nie. En uiteindelik kom God en hy sê toe vir Sagaria en die engel wat aan hom verskyn, dit is nou nie hierop nie, maar die engel is engel Gabriel wat aan hom verskyn. Nou kyk, hy is een van die aartsengele, hy is een van die hoofengele. So as jy 'n gewone boodskap uitstuur, dan stuur jy 'n gewone engel. Maar Jesus sê God, hierdie is so 'n belangrike boodskap. Ek gaan vir Gabriel stuur om hierdie boodskap aan Sagaria oor te dra. En terwyl hy diens doen in die tempel, kom en Gabriel verskyn aan hom en hy sê vir hom, toe sê vir hom, jy gaan 'n kind hê. En hy was omtrent dieselfde ouderdom as Abraham. En Sagaria sê vir hom, waaraan sal ek dit weet? Want ek is 'n ou man en my vrou is op 'n Jesus, hy kan bly sy vrou was nie hier toe hy dit gesê het. Mispraat nie so nie. Sê, weet jy, ek is 'n ou man en my vrou is nog baie mooi. Dis hoe jy dit sê. Jy kan nie sê, maar sy is ook op 'n baie vergevorderde in sy leeftyd. Nee, jy sê nie dit nie. Hoe kan jy? En God sien, Sagaria, jou woorde gaan maak dat jou belofte nie gaan waar word nie. En vir my is dit so belangrik dat hierdie belofte moet in vervulling kom. En wat doen hy? En kyk. Hè? Wat het met Sagaria gebeur? Die Heer het hom met stomheid geslaan dat hy nie mag praat nie. Want hy het gesien, Sagaria, as ek dit nie gaan doen nie, gaan jou woorde gaan maak dat jy dit nie gaan kry nie. Partykeer moet ons maak dat ons net ons mond stil hou, as jy nie in lyn met God se woord kan praat nie. Andersins sê jy nooit God se belofte kry nie. Kom ons praat reg. God wil so graag aan jou die beloftes gee. Hy wil vir jou die deurbrake gee. Hy wil jou in die beloofde land invat. Maar jou taal is nie reg nie. Jou spraak is nie reg nie. Want jou hart is nie reg nie. Kry God se belofte vars in jou hart en jou gedagtes. Herinner jouself heeltyd aan die beloftes wat God aan jou gemaak het en praat dit uit, sê dit vir ander dat jy dit kan hoor en dat ander dit kan hoor. Dis nie so seer vir hulle nie, dis vir jou. Mense sal baie keer, hulle sal by jou wegstap en sê: "Hierdie ou is nie lekker nie." Want as God aan jou iets beloof, is dit gewoonlik so groot. Dit is vir jou moeilik om dit te praat. Maar hoe meer jy dit praat, hoe meer glo jy dit. En dit gaan nie oor die ander persone nie. Dit gaan oor jou belofte. En of jy dit glo. Sagaria, verander jou taal. Bly stil. Dit reg so. Ek wil getuienisse hoor onder ons oor wat die Here gedoen het. Antoinette gaan dit al so goed mee. Haar telling het so mooi geval. Want sy laat nie toe dat mense rondom haar negatief praat nie.
En ons gaan die Here aanhou vertrou vir goddelike gezondheid oor 'n klomp van ons mense. Goddelike deurbrake in jou lewe. Maar hy, ek kan nie die enigste een wees wat daai positiwiteit oor jou bid nie. God se woord oor jou bid nie. Jy moet jou taal verander sodat jy die beloofde land kan ingaan. En jou beloftes kan sien waar word in jou lewe. Kan ons taal verander mense? Hè? Kom ons verander hoe ons praat. Want dit is waar die sleutel lê. Amen. Vader, ek bid dat U hierdie woord sal vat en het lewendig sal maak in ons mense se harte en mense se lewens. Here, dat dit wat ons toelaat in ons oë en ons ore, Here, dat ons baie selektief daaroor sal wees. En Here, dat ons sal toelaat, Here, dat U dat mense in ons lewens inbou. En Here, dat ons toelaat dat U woord in ons harte en ons gedagtes en ons oë sal vul sodat ons positief kan wees en dat ons kan sien die beloftes wat gaan plaasvind. Ek proklameer dit oor ons gemeente af in die naam van Jesus. Amen.